Hier auf Nikosua. Ja. Yes. Well done, Nico. Well done. This is... Nice. Come check here. Speel om bietjie. Maar moet hom nie te veel druk met daai dun lyn nie. Yes, please. A big one if you have. Bro, bring vir ons 'n plaier, bring hy Leatherman asseblief. Ek lag uit daai. Ek lag uit daai six dungeon en hy lepel in sy bag. Dit sal push cool. Kom laat ek Nico net deur hierdie vis praat op die video. Het is een mooi vis, hè? Mooi pike. Wat is dit? Pike. Get out of the way. Is in die gras. Ja, maar niet een fucking 9 kilogram tippet opzet nie. Hij gaat hem land. Check, Nico is niet van hier nie. Hij pussyvoet om. Lip land om. Jy moet hem zo trek, Nico, zo hard als wat je kan. Een ruk hy ding. Kap twee keer. Jesus, gaan ons om met die ding, dit gaan nooit werk. Never ever in your life. I don't have another net. Nico. Waar is my net? En al my net. Where is it? It's lying so... Ek gaan nie eens probeer nie. Ryan. Sy skep plat anders met daai ding, bro. Dink jy is dieselfde vis? Ek dink jy is meer as een. Ja, hy is volk en hulle... Jy het hulle nou bietjie gevoek en die mekaar gegooi, so sê jy. Ja. Toe met wat van jou? Ek sta nie verbaas wie jy is. Ah, ander ene. Checkie, hy is hier teen die kaal. Check hy vis. Ek het nog fokkel gesien die man, dit is ou kleinkie. Oh, jyre, dit is mooi. Dit is baie beter as laas keer sin, hè? Ja, hulle was about hierdie size. Yes, dit is een mooi vis daai, Nico. Jy moet dat hy weer weg gaan. Hou hom nou hier. Kan hom op, Nico. Ek kan hom vis doen. Jy moet hom om my net in die gaan. Yes. Welkom. Jesus. Yes, hey Nico! Oh, fucking dumb, bro. Oe, en gesien, hè? Daai ons is nie skaam om dit te doen. Sit hom neer. Yes, dat is een mooi vis, eindelijk. Maar daar het ook een ding ingeslik. Jesus, kijk jy so, waar is hierdie? Nee, hy het nie daarom nie. Maar so nergens gegaan het nie, waar. Is het? Jesus, ek hoop jy hem op nou. Kan jy al gegaan uit my belte? Jy kan hom nie so... Ek wil hom nie so hou nie. Man, ek beloof jou, kyk jy uit die handle, hy is gemaakt. Ek gaan hom nie so hou nie. Sit hom neer. Ek wil nie my hande opgefok jy nie. Kijk jy aan my. Sit hom neer, laat ons bykie fok in hoekie uithaal hier so. Ja, al bykie raai hoekie uit. Ek gaan my uithaal.
Dit is een mooi vis, hè? Het jullie laatste keer ook zo groot gevangen?